Graag. Thanks. Graag. Ja. Goeiemôre, goeienaand vriendes, goeienaand, hallo, goeienaand en baie welkom by Tyfy Gesinskerk se Bybelstudie. Ons is besig met Bybelstudie om 'n week, week 8. Yes. Ja, week 8. So hier staan my ek vir Chris. Hallo. Chris, is jou eerste keer. Ek gaan die mikrofoon net 'n bietjie hoor opskuif, want ek dink mense gaan nie lekker hoor nie. Okay. So, as hulle beter hoor. So Dom Johan is bietjie vas vandag. So Chris, ons Dom het sê hy kan toe uit gesleep en gesê kom help vinnig. Kom bietjie aan my aan. Chris doen, hy bedien die jeugbediening by die kerk. En hy is ook ons fasiliteitsbestuurder. So al die fasiliteite hierso is jou verantwoordelikheid. Mm. So bietjie. Ja. Ons het iets nodig gedaan. Ja, Chris maak die dinge gebeur. So dis wonderlik. Nou vriende, my naam is Rian. Net indien ook vir eerste keer ingeskakel is. Ons is by week 8. Jy kan gerus die Bybelstudie aflaai by bybelstudie.co.za. Dit is daarso beskikbaar en ook op youtube.com/gesinskerk is die preekreekse ook daarso. Hierdie week 8 het ons nie oor gepreek Sondag nie. Ons het Sondag 'n preek gedoen oor eensgesindheid. teenoor gelowige waxers en anti-waxers, hoe Christene wat aan die twee pole of die twee kante van die kamp sit, dat hulle eensgesind moet wees en ons steeds mekaar met liefde en respek moet hanteer. So ek wil graag aanmoedig om daai boodskap te gaan kyk, dit is 'n baie belangrike boodskap. Nou toe, voordat ons begin, Chris, kyk som vir jou vir om te bid en dan gaan ons aan af. Dankie. Kom ons sluit hier oor. Hemelse Vader, dankie dat ons weer eens so online kan die Bybelstudie aanbied, Here. En Here, ek bid dat die woorde wat vanaand uitgaan, dat dit almal se harte sal aanraak. Elke kyker wat kyk, Here, dat U met hulle sal praat, Here. Dat nie mense woorde sal wees wat van my en Rian afkom nie, maar Here, dat die Gees sal wees wat iets in elkeen se hart sal aanwakker, Here, en dat dit effek sal in hulle lewe, Here, want U woord het krag en U woord bereik wat dit bedoel om te bereik. En ja, Here, ek vra net dat dit herlewing sal kweek in elkeen se lewe en in die mense se lewens om hulle, dat hulle die mense om hulle sal aanraak en hulle ook sal kan lei na U toe. En Here, ons kyk vanaand na wolf en skaapklere. Ek bid, Here, dat ons nie skynheilig sal wees nie, maar dat ons U woord sal gebruik en onsself skoon maak en rein hou soos wat U wil hê ons moet lyk, nie met valse intensies nie. Ek vra dit alles in Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie, Chris. So vanaand se onderwerp is 'n wolf in skaapskleer, 'n idioom. 'n Bekende idioom, dalk ding, het jy al van die idioom gehoor tevore? Ja, baie. Het jy hom al gebruik? Yes. Om ander mense te beskuldig. Ja, altyd. Oppas met daardie ou, 'n wolf in skaapskleer. Nou toe, vriende, so ons gaan saam lees. Ek gaan vrag hier pause. So wat ons gaan doen is, hierdie is 'n begeleiding. So ons gaan saam met jou deur die studie lees, maar daar is gespreksvrae. En indien jy in 'n groep saam na hierdie aanbieding kyk, dan gaan ons 'n swart skerm opgooi wat sê pause hier, en dit is vir jou 'n kans om aan die video te pause. Dan kan julle in julle groep hierdie bespreking werk, jy kan die verse lees, onder mekaar bespreek, jy antwoorde neerskryf, en dan daarna kan jy weer net die play knoppie druk en dan weer verder kyk. Ons gaan nie die gespreksvrae, se verse ensovoorts lees nie, ons gaan net wel die gespreksvraag net hardop lees en net 'n antwoord of twee gee, of net 'n gedagte of twee gee, en dan gaan ons aan met die rest van die studie. Alright, kom ons lees verder. So, Matteus 7 vers 15 heel aan, pas op vir die valse profete, hulle kom na julle toe in skaapsklere, maar in werklikheid is hulle verskeurende wolwe. John MacArthur het gesê, tolerance toward people is a good and biblical virtue, but tolerance towards false teaching is sin. Nogal 'n sterk stelling daai. As eerst kyk iemand so hoor, sê dat het sonde is om valse leering te verdra. Weet, iemand het nou die dag so 'n interessante ding genoem. As mens kyk na hoe Jesus interaksie gehad het met die sondaars en die slegte mense, het hy sag gepraat met hulle en het hulle mooi hanteer en hulle getrek na die evangelie toe terwyl hy vir hulle gepreek het. Maar as hy gepraat het met die leraars van die Jode, dan was hy baie hard gewees. En hy beskerm sy skaap. Baie streng gewees, baie regheid op en toe. Precies, ja, hy is nie sag nie. Hy het, en hy sat met sy disciples ook, hy het sy volgelinge gehad,
en dat hy sy binnekring disciples gehad, en selfs binne die disciples was daar 'n binnekring gewees, daai drie. Ja. Ek dink dit was Simon Petrus, Andreas en Johannes, dink ek, was ja. die drie. En met hulle was hy die strengste gewees, maar met die volgelinge en die mense met wie hulle bedien en wie hulle roep om te volg, het hulle baie sag mee gewerk. Nou toe, kom ons gaan aan. Inleiding, die wolf het nou maar eenmaal net nie 'n goeie naam nie, shame. Dit is nie net Afrikaans so nie, maar die meeste tale en kulture het hulle eie weergawe van wolwe met slegte reputasies. Daar is geen wonder dat wolwe 'n bedreigde spesie is nie. Wat min mense weet is dat wolwe 'n baie belangrike deel van die ekosisteem uitmaak. Waar wolwe in hul natuurlike habitat voorkom, moet hulle beskerm word. Net interessant daar. Ek neem aan dat dit 'n waarde of 'n doel soos God dit gemaak het. Dit moet soos 'n vlieg. 'n Vlieg moet daar wees. Ja, hy van hom nie, maar hy is eintlik maar nodig. Yes. Ek moet ook 'n bietjie gaan Google waarvoor is hy nodig. So ja. Vandag se studie gaan ons egter nie gesels oor die beskerming van wolwe nie, maar oor die simboliese betekenis van die wolf. Ons kyk vandag se studie na 'n wolf in skaapsklere. Ons tema teks is Matteus 7 vers 15 tot 20. Chris, het jy hom daar so vir ons? Ek kan hom kry. Yes. Jy hom vir ons kan lees asseblief, dan sal ek die volgende vers net dan kry, dankie. Matteus 7 vers 15 tot 20 lees. Wees op julle hoede vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom, maar in hulle binneste wolwe is wat verskeer. Aan hulle vrugte sal julle hulle uitken. Pluk 'n mens miskien druiwe van doringstruike of vye van dussels? Net so dra elke goeie boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom kan ook nie goeie vrugte dra nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Aan hulle vrugte sal julle hulle dus uitken. Baie belangrike teks daar. En dis nou sommer oor wolwe en skaapsklere of altyd valse leraars. Ek dink iets wat oor die algemeen kan toepas. 'n Vye boom dra nie, ek sê, druiwe nie. Nee, dit nie, ja. En 'n druiwe boom, bos, boom, dra ook nie appels nie. Die boom sal geken word aan sy vrugte, soos ons nou sal lees. Ek het by sê dat dat jy nie van die vrug nie wenig hou nie, beteken nie dat wenig slegte vrugte is nie. En hoekom ek dit net kwalifiseer is, daar's ek hoor baie keer ander mense baie gou sal beskuldig dat hulle 'n wolf in skaapsklere is of 'n valse leraar is, het hulle nie saamstem met die persoon se siening of aanskouing dalk of hulle aanslag nie. Maar ons moet versigtig wees voordat ons net mense baie gou met so iets beskuldig. Maar as die ou se vrugte sleg is, en is duidelik teenstrydig met die skrif, dan definitief, dan kan ons 'n persoon dit noem. Ja. So nommer 1, idiome in vandag se konteks. 'n Wolf in skaapsklere is geen heilige. In Engels beteken dit 'a wolf in sheep's clothing. Dit beteken ook heigelaar of skynheilig. En dit is volgens Anton Prinsloo se spreekwoorde. Ek lees ons verder. As kinders het ons almal die speletjie wolf, wolf, laat is dit gespeel. Dit sou 10 uur wees, dan 11 uur, dan skielik etenstyd en die wolf sou soveel as wanneer kinders probeer opeet. Ons is ook gewaarsku om nie wolf te roep nie. Wat maar net beteken dat jy nie vals alarm moes maak nie. Ons ken ook al die stories oor die jakkals en die wolf. En die wolf het nie altyd aan die kortste end getrek nie. En het die wolf nie altyd aan die kortste end getrek nie. Dus sy, die wolf is maar altyd die slegte in die verhaal, klink ja. in my. Ja, wel, ek het altyd gehou van die wolf, die jakkals het hom so skelm gevang en dan kry mense die wolf jammer. Maar, ja. Nou nie meer nie. Jy gaan kies, hy stories veel onthou nie. Maar een spesifieke idioom trek ons aandag en dit is veral met betrekking tot Jesus se woorde 'n wolf in skaapsklere en dis waar ons hierdie studie gaan. Hierdie is een van daardie idiome wat baie van sy oorspronklike betekenis verloor het. Sy betekenis het vervaag sodat dit vandag eintlik dieselfde betekenis dra as wit gepleisterde grafte wat beteken om skynheilig te wees. Soos een van ons vorige studies wat ons gedoen het, so doen 2 weke terug oor wit gepleisterde grafte. So gespreksvraag. Jy kan net so pause in die gespreksvraag net in jou groep bespreek. Ons gaan nie antwoorde hier gee nie. Ek gaan net wel lees. Dis dieselfde gespreksvraag wat ons elke week het om die idiome 'n bietjie te bespreek en die vraag is: waar het jy al hierdie idioom gehoor of hoe het jy dit al gebruik? En hoe dink jy beïnvloed die moderne gebruik van die oorspronklike vers die betekenis daarvan vandag? En dis my probeer 'n bietjie kyk wat is die idioom van onderstaan te beteken volgens die Bybelse gebruik of die oorspronklike betekenis en hoe word vandag toe te pas. Alright, nommer 2, Chris, kan jy nommer 2 vir ons vat en verder lees asseblief? Yes, ek kan. Okay, nommer 2. Die oorspronklike betekenis, Matteus 7 vers 15
Ek dink jy het hom dalk, jy moet hom maar lees. Ek is oop by hom, yes. Right. Okay, Matteus 7 vers 15 lees ons. Wees op julle hoede vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom, maar in hulle binneste wolwe is wat verskeer. En 10 vers 16 sê, onthou, ek stuur julle soos skape tussen wolwe in. Wees dus versigtig soos slange en opreg soos duwe. Okay, dit ons lees. In hierdie gedeeltes lees ons van die wolwe in skaapsklere. Jesus gaan verder om hulle valse profete te noem. Wanneer Jesus praat van 'n wolf in skaapsklere, dan is dit toch duidelik dat Jesus praat van doelbewuste misleiding. Hmm. Hierdie mense vermom hulle juist so dat hulle liggelowige mense kan mislei en hulle so na die ondergang kan lei. So, net, as ek nou daai nou net nie kan highlight of uitlig, so moet dus ou wat doelbewus iemand mislei, ons gaan dit sien. Dis nie iemand wat net dalk 'n verkeerde opvatting bewindig het nie, hy wil doelbewus mense mislei vir 'n spesifieke doel of eie gewin wat ons nou oor sal gesels. Want die wolwe het die skape verskeur vir... Ja, dis iemand wat per ongeluk iets sal verkeerd het nie. Yes, yes. Okay. Van wie praat Jesus? Wie is die wolwe in skaapsklere? Eerstens praat Jesus van die Fariseërs en Sadduseërs. Hy waarsku ook die disippels teen hulle suurdeeg. Matteus 6 vers 6 en 12. Die Fariseërs en die Sadduseërs het die waarheid geken. Hulle het geweet dat Jesus ten minste 'n leermeester van God was. In Johannes 3 vers 1 tot 2. Dit het nie gemaak dat hulle Jesus aanvaar nie, maar hom net nog meer gehaat het. Hmm. En dit is eintlik nogal 'n kragtige stelling. Ewenal het hulle die waarheid geken en dat hulle verkondig het as hulle het uitgesien na die Messias en hulle het net geweier om hom te aanvaar. Ja, as hulle was in Nikodemus gewees wat nie aangekom het en gesê het ons weet dat u het wie u is, maar in die lig wat jy herken nie. Wat beteken hulle het 'n slegte agenda. Ja, presies. Hmm. Okay. Hulle het op alle maniere probeer om Jesus uit te vang en hom in 'n lokval te lei. Waarom? Want Jesus het gekom om hulle hou vas wat hulle op die mense gehad het te breek, sodat die mense vry sou wees om God te dien. Mm-hmm. Hulle word dan wolwe in skaapsklere, want hulle leer mense op 'n manier van God. Hulle praat amper die regte taal, maar hulle agenda is om mense weg van Jesus Christus te lei. So word hulle dan juist die rede waarom hulle volgelinge nie gered kan word nie. Mm. Alright, dankie. Julle kan hierso pause vir die volgende gespreksvraag. Julle kan in 'n groep kan jy Johannes 10 vers 7 tot 10 lees en dan ook Johannes 9 vers 40 tot 41. En die gespreksvraag is: wie is die dief in die vers volgens Johannes 9 vers 40 tot 41? En wat doen die dief en waarom is dit so gevaarlik? Wat het jy daarso by jou wat staan daarso in jou boekie? So, Johannes 10 vers 7 tot 10. Hy waarskynlik teen die dief en die rowers wat wat kom die skape te verniet of te steel en te skatter. In Johannes 9 vers 40 tot 41 waarskynlik ons teen die Fariseërs. Hulle was die geestelike leiers, maar hulle het die mense mislei en weggelei van Jesus en verlossing. Ja. En ek dink soos jy nou gesê het, hulle intensie was dit is 'n selfsugtige intensie. Hulle het geweet as hierdie mense die waarheid ken, dan het hulle nie meer hierdie mag of hierdie hou vas oor die mense en die aansien wat hulle dalk het en aansien, hulle posisie en prominente plek in die samelewing. Ja. Cool, dankie. En nommer 3, die boodskap vir vandag. Lees 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. Ek gaan sommer gou daar oopmaak. Ek het hom hier iewers. 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. En dit sê die volgende: Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. 2 Timoteus 4. Ja, dis reg. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Jy klink so bekend. So bekend. Ja. Maar bly jy in alle omstandighede nugter, verdra lyding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie voor al die pligte van jou bediening uit.
Maar hy so, in die boekie, niemand van ons het te doen met die fariseers en die saduseers nie. Was vandag ander wolwe in skaapskleure wat dieselfde agenda het om mense af te rokkel van geloof in Jesus Christus. Nou, hier is nog een oefening wat julle in die groep kan doen, so julle kan hier so ook net die postknopje druk voordat julle verder aangaan. Ek gaan nie een prentjie opgooi of so nie, maar ek gaan net die antwoorde hier so noem, met een paar hier so lees. Die opdrag is, lees die betrokke verse en skryf dan neer wat het type dwaalleering ons vandag kry en hoe hulle te werk gegaan het. Nou, en wanneer ons Johannes 14 vers 6 tot 7 lees, dan sien ons dat die eerste type dwaalleering daar is, dat daar een ander weg is as Jesus. Wat ook al weg het is, hulle sê daar is een ander manier of een ander weg. So is die eerste type dwaalleering, daar is nie een weg na die Vader toe en dit is deur Jesus Christus. Ja. Nie deur enige wette wat jy veel onderhou of sekere gebooie te moet gehoorsaam nie. Dit is net deur Jesus Christus. In Romeine 16 vers 17 en 18 het die dwaalleraars en die mense, hulle het verdeeldheid versprei, hulle het verdeeldheid aangemoedig en mense ook afvallig van die woord gemaak. In Galasiërs 3 vers 1 en 5 was die mense aangemoedig om die wet te onderhou, dat wetonderhouding nodig is vir verlossing. Iets wat ons nog wel baie sien in die vroeg kerk wat gebeur het, en selfs vandag ook maar nog, hoekom denk jy wil mense eerder een wet probeer onderhou om verlossing te kry, as om net in Jesus te glo? Ek denk, as jy kan sê, dit is type van aansien weer, jy verhoog jouself by iemand anders, en hoor jy kyk hoe goed is ek in hierdie wetsonderhouding, vir die ding wat ek doen, en dan... Dit is sigtbaar, yes. Ja. Dit is iets wat jy roem in jouself, in plaas van die Here. Dit is makkelijk om te weet en sê, okay, man, as ek hierdie ding wil kry, doen stap 1, 2 en 3, dan tik jy hem af, ek doen al die dinge, so, dit is reg. Yes. Waar om geloof te hê in Jesus Christus, dat ook misschien een bietjie moeiliker is. Eindelijk is het makkelijk, maar ons altijd iets fysisch sê, ons kan meet, weet, het ek die punt bereik, of nie. En in Kolossense 2 vers 8 tot 10 lees ons dat het godsdienstige en wettiese reëls voorgehou die mense moes doen. Ek dink so aan een vriend van my wat by 'n ander kerk is, maar voor Roomse kerk. Maar ek vra vir hom, is jy 'n kind van die Here? Hy sê ja, ek sê maar hoe weet jy 'n kind van die Here? Toe sê hy, want hy het al nagmaal bygewoon. En toe sê ek hom, jy dryp die toets. Maar sy het so lekker gesprek gehad. Net om 'n aktiwiteit by te woon of te doen, dit vir reël na te kom, dit maak jy wenig kind van die Here nie. Ja. En dan 1 Timoteus 6 vers 4 tot 6 het die valse leraars die mense besig gehou met twisvrae en hulle het geldelike wins wat hulle probeer maak. So die mense valse dinge geleer, hulle met twisvrae weggelei van die waarheid af, maar die doel was om geldelike wins te maak uit hulle bediening of vanuit die mense, wat ook dalk vandag ook maar gebeur. En dan in 2 Petrus 2 vers 1 en 2 het hulle losbandigheid aangemoedig onder die mense. Hy gesê, julle is vry in Christus, julle is nou vry, so julle kan doen wat julle wil, lewe soos wat julle wil, en dit natuurlik is nie waar nie. So dit is wat ek hier uitgehaal het, as jy enig iets anders het, asseblief vriende, met die gespreksvraag in die comment, nie in die live chat van die premier nie, maar onder in die comments, kan jy gerus julle insaal ook deel rond die gespreksvraag wat ons hier deurwerk. Alright, pause hierso, druk pause hierso en bespreek die volgende gespreksvraag in jou groep, dit is die laaste gespreksvraag en die opdrag is lees 1 Johannes 4 vers 1 tot 3 en 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 en dan is die vraag, hoe moet ons onderskeid tussen waarheid en leuen volgens die verse en hoe moet ons optree teenoor die valsheid? Ek het dan nou vir ons antwoorde al gegeet, so ek gaan hierso my antwoorde met julle deel. 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 is baie bekende tekst. Een van gunsteling, wat praat oor die waarde van die woord. En ek het hier geskryf en gesê, toets die mens, persoon aan die lys, persoon wat een lering gee, of sy gees van God afkom of nie. Om dit te toets, moet hy kan bely dat Jesus is die Christus in die vlees, die Christus wat mens geword het. Interessant, dis die toets wat hy gee, as die persoon nie kan bely met sy mond, dan is hy nie ware, dan is hy valse, as hy het nie kan doen, dan is hy valse profeet, of valse leraar. Nie of hy nou wenig ook een bykie van een ander opvatting het, of een bykie verskil met jou ook oor interpretatie, oor een tekst nie, maar die element as sulks.
En dan die tweede gedeelte, soos ek kyk aan 2 Timoteus 3:16 sê ons moet die woord leer en gebruik, want 2 Timoteus 3:16 sê ons net hierso. Die hele skrif is deur God geïnspireer, het God waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerd reg te staan en regte lewenswyse te kweek. Dit is baie prakties. En ek dink net 'n notaatjie wat ek hier wil maak op 'n gedagte wat ek wil deel is dit sê so ons moet onderskei tussen waarheid en leuen. En dit sê in wat predikers preek van die kansel af, wat mense ander mense leer. Maar ons moet ook baie versigtig wees in ons daar's dinge in die Bybel wat klink klaar is. Soos duidelik. Daar's net een weg en Vader toe, is Jesus Christus. Almal moet bekeer. Weet daar's net een manier, daar's net een Vader, daar's net een daar's net een God. En ons het die drie eenheid, die doop, nagmaal, kerk. Daar's 'n paar dinge wat soos klink klaar is, maar dan is daar dinge wat 'n bietjie moeilik is waar die teks dit moeilik maak om te interpreteer. En om sulke kwessies moet ons baie ons moet baie versigtig wees. Dat weet ek het dinge geglo in interpretasie van sekere skrif jare terug en ek dink nou 'n bietjie anders daaroor. Weet so ek is baie versigtig voordat iemand net uithaal omdat hulle dalk met my verskil oor 'n ding. Maar daar's goed wat ononderhandelbaar is in die skrif. En hey, Bybelstudie prinsipe sê daar is al 'n boekie. 5 solas, die 5 ankers van ons geloof, ja. Die 5 ononderhandelbares van ons geloof. Maar net so as ek mag sê, toe my Johannes besig met 'n nuwe boekie. En die boekie se naam is die 10 ononderhandelbares. Dit gaan 'n goeie boekie wees. Maar nie vir hom sê ek het vir julle gesê nie. Maar daai boekie kom volgende jaar. Dit gaan ook baie dit gaan goed wees. Dit is 10 ononderhandelbares in skrif waar ons nie eers kan verstaan nie. Ons moet daaroor saamstem. Ja. Dit gaan nogal lekker wees. En as hy iets kan bysê, is baie hard genoem. Maar as mens iemand uitken of sê hy is 'n wolf in skaapsklere wanneer dit een van hierdie of wanneer onderhandelbaar is, ek moet so kan staan. Dominiaan het al die voorbeeld gebruik van een kerk sê is pink gordyne, ander sê mense met blou gordyne. Simpel voorbeeld, maar dit illustreer dit, ja. Presies, ja. En dan is mense geneig om die ware waarde wat hulle te hê heeltemal te mis. En dis ook wat Rianne gesê het, as iemand by die ononderhandelbares bly, dat Jesus die enigste weg en nog 'n paar ander goed die ononderhandelbaar is, dan is daar waarde om by hulle te leer. Ons hoef nie saam te stem met alles nie. Maar ons moet pas op om nie verdeeldheid te saai oor klein onnodige sake, as ek dit so mag sê. Ja, dinge wat kern is tot ons redding en saligmaking is uiters belangrik. En weet ons almal streef na waarheid toe. Yes. Maar as iemand weens aan 'n konteks of 'n ander navorsing of inligting dalk 'n ander siening of interpretasie as ek het oor 'n teks wat dalk nie wat nie kennis tot by saligmaking nie, dan moet ons mekaar respekteer en ons moet weet by mekaar vra maar hoe het jy daarby uitgekom? Weet hoe kom sê wat jy sê, hoe kom glo jy soos jy glo? Ja. Dit maak hom nie wenige valse leraar nie. Ons moet versigtig wees vir ons gooi te maklik daai term rond. Ek het self, toe ek jonger was, ook baie graag terme rondgegooi. Want ek maak ook baie foute. En soos ek leer en groei in die Here en ook in kennis van die woord en soos mens navorsing doen, dan begin jy ook meer te leer oor sekere goeters. En konteks is baie belangrik. Konteks. Maar dis 'n gesprek vir 'n ander dag. Kom, sê jy opsomming. Okay. Vir ons lees. Okay. Vandag se studie was dalk 'n bietjie moeiliker en vra 'n bietjie nabetragting. Om te onderhandel met valse leering is letterlik om die wolwe in die skaapkraal toe te laat. Niemand van ons wil hê 'n kind, 'n familielid, 'n buurman of 'n kollega moet verlore gaan nie. Dit is daarom baie belangrik om by die waarheid te bly. Ja, is dit. Ja, weet as ek het ons het baie kerk rondgespring toe ek jonk was. Ons gaan na kerk toe dan sê jy kan iets wat ons nie meer saamstem met sy interpretasie oor 'n spesifieke vers nie. En dan het ons gou gesê, nee, maar dit is 'n valse prediker of iets. En ons het altyd klagte gegooi, maar ons die kerk verlaat, het weer 'n ander kerk gaan soek. En dit het gemaak dat ons baie rondgespring het in kerke. Toe ons nou hier beland het, waar ons is, en ek hier betrokke geraak het. En toe besef ek, om betrokke te wees in die liggaam van Christus, is dalk 'n bietjie meer belangriker as om nou ou na die predikant met elke interpretasie dalk nie om by sy saam te stem. Net want sy interpretasie verskop, dit is verkeerd nie. Dit dink ook nie jy is om jy altyd reg nie. Maar is net die gedagte van iemand vra my laasweek of onlangs, nou, wat se kerk toe gaan jy? Want jy kan sê iets en
jy stem ook nie meer saam na interpretasie. Jy sê, my ouma sê altyd, eet die vis en spoel die graat uit. Dit is belangriker om tussen ander gelowiges te kom en meer lewend te wees, verhoudings te bou met mekaar en dan net ruimte te gee vir mekaar waarmee jy wel verskil. Maar, so kom by redding, so kom by Jesus Christus, en so kom by die ding, die woord wat klinkklaar is, is onhandelbaar. En in vandag se tema, wolf en skaapskleere, die fariseërs het mense weer besig gehou met ander wette, ander reëls en goed, geldelike gewin, en hulle het gesê as 'n ander weg na Vader toe, wat daar nie is nie. So ja, vriende, dis dit. Sal ek die gesprek kan ver of topic gaan, so kom met valse leringe en valse leraars. YouTube is ongelukkig vol van dit. Maar Dominion het van my geleer en dit is, hy het geonderneem om nie ander mense foute te skoen ander mense om dit te probeer aan te val die hele tyd nie, om eerder op myself te fokus en seker te maak wat ek doen is reg, so ver binne my vermoë en dat ek Jesus verkondig. As iemand Jesus verkondig, dan kan ons saamwerk. As hy Jesus as gekruisigde verkondig. Want dan, as ons op die evangelie kan saamstem, dan kan ons hande vat. Al is daar verskille. Ander kerke is nie kompetisie of ons vijand nie. Ons werk saam allemaal vir die koninkryk. Maar toe vrienden, dis dit. Ek sal vir ons afsluit. Kom ons bid. Okay. Vader, ons sê vir jy dankie vir jy woord. Hier hebben we ons nog vluchtig vanavond gekyk het na wolf en skaapklere. En as ons kyk na die valse leraars wat was op die tyd, in die woord en die dinge wat die mense mee mislei het. En vanaf is my gebed dat u vir ons help, Here, dat ons baie versigtig sal wees met wat ons verkondig, met die interpretaties of sieninge wat ons ook handhaaf, en hoe ons ander mense leer, dat ons sal besef die geweldige verantwoordelikheid wat ons het, Here, om ander mense te leer oor u en oor die woord. Maar dat jy ons ook so help, dat wanneer ons met ander mense verskil op dinge wat nie kern is wat salig maak, Here, maar en hulle opvatting ook 'n bietjie anders is as myne, dat ons hulle ook met liefde en respek sal hanteer, en ons steeds saam sal kan uitwe vir die koninkryk. Heer, vir ons vriende wat ingeskakel is, en ook die wat die boodskap na die tyd kyk, mag het vir hulle tot groot seën wees. En ons sê vir jy baie dankie, Here. Dankie dat jy in die keuse sterf het, Here. Dankie dat jy vir ons gelei, dat jy vir ons help en vir ons leiding gee, en ook vir ons wysheid gee, Here, waar jy ons met hierdie onderwerp en hierdie verse en skrif mee werk en te doen het. Gaan met ons sê van die week, Vader, hou ons veilig tot volgende keer. Amen. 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 Dankie vir jy ingeskakel het. Ek kyk 'n bietjie oor tyd. Lekker gesels. Ja. Maar ja. Tot volgende keer. Tot ziens. Tot ziens.